Right, kom jy Nampo toe. Jy weet nie wat om jou mielies of jou graan of koring of sojas of sonneblom. Sonneblom stel ook as graan, nê? Nee. Ja. Is nie net olie nie. Jy weet wat om met die goeders te doen nie. Kom kuier bietjie familieboere risikobestuur by Nampo. Kom gesels met Petrus. Hy het regtig 'n interessante manier wat hulle kyk na die goed om jou risiko te verskans. Kom ons hoor gou vinnig. Maak seker dat julle by hulle uitkom. Petrus, hoe lyk dit? Goed met jou? Nee, doodstil rustig. Okay. Julle is hierdie jaar op Nampo. Julle is al 'n paar jaar hier. So verduidelik my gou so vinnig, wat is dit wat julle doen en hoekom moet ek seker maak dat ek by jou kom draai op Nampo? Ons adviseer die produsente om hulle mielies te bemark en wanneer om dit te bemark. Nou sê gou vir my, hoe verskans jy dan nou my risiko? Kyk, as ek dit nou alles afbreek na baie eenvoudig, nê. As jy opbrengs verloor op die plaas, moet jy dit op jou posisies maak by my. So jy gaan op die einde van die dag wins per hektaar. Absoluut. Ja. En nie noodwendig wins per ton nie. 100%. So jy kan, as jy jou verskansing reg doen, nê, kan jy op die ou einde in 'n misoesjaar jou totale inset plus 'n bietjie maak op jou posisies. Nou oké, dit klink baie cool, dit klink goed om waar te wees, maar laat die ouens by jou kom draai, dan kan hulle nou maar self besluit, nê. Okay, dan kan hulle nou maar self besluit of weet hy waarvan hy praat of nie. Waar is julle op Nampo? Ons is in die Nampo saal. Yes. So en maar ek sê altyd vir die ouens, die maklikste is jy kyk na die dak en ons is presies in die middel van die Nampo saal. So presies in die middel van die Nampo saal. Right, center Mr. Venter. Yes. Ek het vir hulle gevra of ek 'n pyl daar kan hang, maar toe sê hulle nee. Wel, hulle sê hulle is nog nie daarso nie. Ja. Uitstekend. Petrus, dankie baie. Dankie. Right, so, as jy jou mielies vir graan is 'n risiko wil verskans, jy kom Nampo toe, gaan draai daar. 'n Paar interessante gedagtes en hoe hulle die goeder sien. Ek like die feit dat hy self die mielies koop nie, want dan weet ek ten minste ek kan glo wat uit sy mond uitkom, want hy worry nie op die einde van die dag of waarteen ek my mielies verkoop het. Het gaan net oor of ek geld maak of nie, want dan gaan hy saam. So, Nampo saal in die middel, Mr. Cyril. Tot volgende keer. Groete.